Hoekom laat God slegte dinge toe? Dis een van daai vrae wat niemand regtig wil vra nie, maar ons almal dink dit. Hoekom? Hoekom laat God toe dat ek seer kry? Hoekom laat God toe dat goeie mense swaar kry en slegte mense floreer? En dis 'n eerlike vraag. En weet jy wat? God is nie kwaad as jy dit vra nie. Hy is nie geïntimideer deur jou hoekom nie. Maar wat ek nou oor tyd geleer het, is dit: God keer nie altyd die storm nie, want hy gebruik dit om iets in jou te bou wat sonskyn nooit kan nie. Ek meen, kyk na Josef. Hy is verruil deur sy eie familie, in 'n tronk gegooi vir iets wat hy nie eens gedoen het nie. En as jy hom in daai sy seisoen gesien het, sou jy gesê het, "Jesus, maar waar is God nou?" Maar jare later sê hy in Genesis 5 vers 20, "Julle het beplan om my kwaad aan te doen, maar God het dit ten goeie laat meewerk." En dis die ding: wat vir pyn bedoel was, gebruik God vir doel. Wat vir skade bedoel was, gebruik God vir groei. So ja, ek weet dit maak nie altyd sin nie. Maar dalk is die hoekom nie 'n vraag wat nou geantwoord moet word nie. Dalk is dit 'n uitnodiging, 'n uitnodiging om God meer te leer vertrou. Want hy is nie net die God van seëninge nie. Hy is ook die God van trane. En hy is besig. Glo vir my, hy is besig, selfs wanneer jy dink hy is stil. Ek hoop jy het 'n fantastiese dag verder en dan gesels ons môre weer. Okay, bye.